oui mais elle possède à ravir, la manière de s'en servir. Elle a perfectionné la façon de se donner. Ça c'est Paris, ça c'est Paris, Paris. C'est une blonde qui plaît à tout le monde. Le nez retroussé, l'air moqueur, les yeux toujours riants. Tous ceux qui la connaissent grisés par ses caresses. En daar is ons aanlyn en ons is live, lewendig op Facebook. Goeienaand en baie welkom by nog 'n graffiti aanlyn kuier. En is vanaand vir my 'n groot voorreg om julle voor te stel aan Renay Rautenbach-Conradie en Phyllis Green, die SARI tydskrif se boekeredakteur wat natuurlik geen bekendstelling nodig nie. En dieselfde geld vir Renay wat 'n ou hand al is in die journalistiek. Baie welkom vir julle twee. Dankie. Dankie, Leonie. Ek wil ook sê namens Protea Boekhuis vir julle almal welkom. Dit is so lekker om al ons vriende vanaand hier te hê. So ek gaan vir julle vra, as julle hou van wat julle sien, druk daai like knoppie daaronder, deel gerus hierdie gesprek met julle vriende en as daar enige kommentaar is wat julle wil lewer, tik dit gerus daaronder in en dan sal ek vir Phyllis die vrae deurstuur. Die boek is beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za teen 20% afslag. En as julle vanaand en môre bestel, dan sal ek in my motortjie klim en by Renay gaan tee drink, sodat sy persoonlik hierdie boeke vir julle kan teken. So terwyl ons gesels, spring sommer in en doen jou bestelling. So nou gaan ek vir julle oorhandig aan Phyllis en Renay. Lekker kuier saam met ons. Dankie. Renay, dit is so lekker, ek is so dankbaar dat ons uiteindelik hierdie gesprek kan hê, so in hierdie tyd van inperking. Ja, ek ook, Phyllis, ek baie bly om jou ook te sien. Al is dit so gegrendel. Nou Renay, ek ken jou as 'n joernalis en dan ken ek jou ook van kunsgoeders af. Ons het 'n gemeenskaplike vriend gehad en ek is eintlik by hom wat ek jou die eerste keer in Nostalgia waar ek jou geleer ken het. Ja. En nou ek was so verras toe ek hoor maar jy het 'n roman geskryf omdat ek weet jy's 'n joernalis en sterk joernalis wat ook vir SARI lekker stories geskryf het, spesifiek nogal iets oor Frankryk. As ek reg onthou, dit was 'n storie met Nathaniel wat jy vir ons gedoen het. En hierdie boek met die 4 keer in Parys is so bekoorlik, maar op 'n manier ook nogal vir my hartseer, want dis nogal 'n ernstigere stuk geskiedenis. Nou, die verhaal word baie sterk onderlê deur geskiedenis. Was geskiedenis altyd 'n liefde wat jy het? Ja, ek dink, dit is nie iets waarvan ek gehou het op skool byvoorbeeld nie, maar dit is iets waarmee ek saam geleef het. En ek dink ek is seker van die laaste geslag wat eerstehandse geskiedenis spesifiek oor die Boereoorlog gehoor het. Want my ouma was 6 toe sy in 'n kamp was. En ja, my pa was baie lief vir geskiedenis. En toe is ek getroud met 'n man wat mal is oor geskiedenis. En vreeslik versamel het en Afrikaner by mekaar gemaak het. So dit is seker, ja, nou is ek mal oor geskiedenis. Ja. Renay, maar die kreatiewe skryf, ek weet agter in die boek by die erkennings, en ek wil net so 'n stukkie daarvan lees. Jy skryf daar dat die boek het 'n baie lang aanloop gehad. Ja, jy skryf, hierdie boek het 'n lang aanloop agter die blad. Dit was 'n dekade gelede deel van 'n magistersgraad by IP onder die leiding van Henning Pieterse en het weens etlike redes stil geraak.
En dan skryf jy oor jou 2 sienings oor die van die Anglo-Boereoorlog, van jou 2 verskillende oumas. Wil jy vir ons 'n bietjie vertel van die oumas asseblief? Want dit was vir my nogal baie interessant, want ek kom ook uit deels Afrikaanse en 'n deels Engelse agtergrond waar die een lot sappe was en die ander lot natte. Ja, ek hoor. Ja, goed, ek sal sê my paternale ouma was heelwat ouer en sy het hulle het geleef in Oudtshoorn in die heyday van Oudtshoorn. En sy kon wonderlike stories vertel en sy het so 'n bietjie kuns geraak en net daaroor gepraat en ek het aan haar lippe gehang oor hoe dit was in Oudtshoorn met die draai van die vorige eeu. Maar sy was 'n verbete kolonialer en sy het regtig half neergesien op voortrekkers en Transvaalers en jy weet die hele boereoorlog ding het by haar verbygegaan. Sy het eintlik gedink dis bietjie simpel. En die ander ouma was 6 toe haar ma in die kamp by hulle in die tent dood is en het baie swaar gekry en het 'n totaal ander temperament en jy weet siening gehad. So ek het met die 2 soos 'n dikotomie amper groot geword. Ja, en wat vir my Ek maar iewers gaan lê. Ek dink in die boek met Paul kom dit ook bietjie uit. Jy weet dat hulle weet nie eintlik van. Dis dalk nog bietjie so. Ja, want ek wil nou juist sê ons moet so klein bietjie praat oor Paul, want Paul is die hoofkarakter en hy is ook die een wat die storie vir ons vertel. Ek dink as ons in 'n neutedop vir luisteraars kan sê, dan dit is 'n liefdesroman, 'n baie sterk geskiedkundige liefdesroman. Dit speel af in 1900 in Frankryk, maar Paul is 'n jong argitek wat Parys toe gaan. Vertel ons hoe jy vir Paul geskep het. Was hy 'n duidelike beeld by jou of was dit meer die idee van sy karakter wat die eienskappe wat hy gehad het wat gemaak het dat jy hom spesifiek toe nou geskep het? Ja, ek dink dis meer so, hy het half ontwikkel. Jy weet, ek het nie, die roman is definitief nie beplan, ek is, soos jy nou die aand vir Rudy gesê het, besef ek, ja, dis organies. Dit het meer op my neergedaal, maar ek het, ja, hy het ook ontwikkel, soos wat ek aangegaan. Maar hy, Paul gaan Frankryk toe, want hy moet gaan werk aan die Suid-Afrikaanse paviljoen, want dit is die wêreldskou in Parys, en die Suid-Afrikaanse Republiek het nou het 'n paviljoen daar. Vertel ons hoe jy daai navorsing aangepak het, want wanneer ek die boek lees, dis geweldig beskrywend van die paviljoene, hoe dit gelyk het, hoe Parys gelyk het, hoe die mense is en so. So hoe het jy daai navorsing aangepak? Wel, ek het van die paviljoen geweet, jare gelede het ek sulke pakkie Franse koerante by iemand persent gekry. Weet wat hulle was baie lief vir tekeninge van die boereoorlog spesifiek. Jy weet sulke tekeninge. Daarin het ek toe al van die paviljoen gesien. En toe ons het in Parys gewoon van 98 tot 2002, was daar ook herhalings van hierdie groot skou van 1900. En ek het 'n bietjie meer begin lees oor die, jy weet, agterkom en leeuwd van die koerante versamel, toe ek meer gesien van die paviljoen. En toe ek die boek begin skryf daarna, toe was ons weer terug in Parys en toe het ek die planne gekry by die argief in Parys. Toe het ek gesien dis meneer Eben so. Ja, wat vir my nogal baie interessant is die formaat van die boek, want in die begin van sekere hoofstukke is daar klein fotootjies
of 'n plannetjie of 'n posseël of 'n ding. Het jy dit van hoe het jy besluit wat kom waar? Nee, dit moet ek vir jou sê, dit was nie in my hande nie, dit was Deborah Steinmeier, my ongelooflike redakteur, en Hanlie Duisel, die grafiese kunstenaar. En dit was prente van hierdie goed het ek vir hulle gegee, en die ander het hulle gekry. Hierdie boek het my ook baie gehelp wat 'n vriendin vir my gegee het. Dit is 'n handleiding van die vrou, kyk hoe dik is hy, in 1900, en daar was ook sulke goed in. En ek het prente gehad, sê nou maar van die paviljoen en so aan, en ook van die posseels het my interesseer dat Frankryk vir Franse posseels gemaak het met die Transvaalse paviljoen en die ou boerehuisie op. Jy weet, hulle het 'n geweldige verering gehad. Paul moet sy werk daar in Parys is juis om daai boerehuisie op te rig en dis volgens sy planne gedoen en alles. Maar Paul, wanneer hy daar in Parys aankom, dan ontspoor sy lewe so 'n bietjie, want hy maak dan nou kennis met wat jy in die boek noem die groen vee. Wil jy so 'n bietjie uitwy oor die boheemse deel waarmee Paul te doen gekry het in sy lewe daar in Parys? Ja, dit het my, ek moet sê toe ek daar gewoon het, nogal het ek daaroor gedink, jy weet, Parys was seker op sy wildste in 1900. Dit was basies amper bandeloos. En hallo Henry. En ek het daaroor gewonder, hoe moes dit gewees het want ek het toe al geweet daar was mense by die paviljoen en so aan. Hoe het in ou Leids wat daar was, nou nie van die manne, hoe het hulle dit hanteer? Want Parys was vir 'n ruk nou toe sonder gevegte, sonder oorlog. Jy weet, want daar is maar in Europa gedurig skermutselings en goed. En ek dink dit was so lekker en dit was die begin van Art Nouveau, so geboue het plesierig begin lyk met ronde lyne. En toe was dit die impressioniste en mense soos Picasso en Toulouse-Lautrec, en hulle het almal daar bo in Montmartre gaan woon, en daar was dit lekker rof, en hulle het absint gedrink, die groen vee. En ek dink baie het nogal mal geword ook daarvan. Dit is nogal 'n woeste drankie. Ja nee, ek kan net dink. Ek sien hierso is nou 'n kommentaar waar iemand sê die fynere besonderhede in die boek is uitstekend en dit is so. Jy's geweldig beskrywend en ek dink wat dit doen is dit sit 'n mens direk binne in daai milieu van waar die storie afspeel. Maar Paul is maar eensaam daar in Parys en hy is so bietjie van 'n buitestander en hy het net regtig een vriend en dit is Sebastian wat die eysterwerk doen op die paviljoen. Ek dink hy het bietjie soos 'n buitestander gevoel. Suid-Afrika was in 'n moeilike situasie in daai tyd, want hulle was gewikkel by die huis in die boereoorlog, waar hulle onseker was oor wat gaan gebeur, en hier moet hulle die beste van Suid-Afrika vertoon in Parys. Wil jy meer daaroor vir ons vertel? Ja, ek dink dit was besonder moeilik. Ek dink toe hy gegaan het, Paul, was dit amper meer vir hom, omdat hy so graag 'n beter argitek wou wees en meer wou weet en so aan. Maar toe hy nou daar kom, toe is die gebou al klaar. Taamlik ver. En toe moet hy meer met die pioniershuis hom opbou, want toe die Franse hom uitgeskuif. Ek wil net sê dat
generaal Piet Joubert die uitnodiging ontvang vir hierdie paviljoen, omdat dit nou die grootste skou ooit sou wees. En toe het hulle daaraan begin bou, maar daar was maar gedurig probleme met Pretoria se departement van werke en so aan. En so toe hy nou daaraan kom, is dit amper klaar. En dit jy het gesien op daai prentjie, dit verteenwoordig niks van Suid-Afrika, is eintlik 'n baie vreemde gebou. So dis hoekom die klein pioniershuis is toe meer die egte ding. Maar ek dink vir hom, hy het belang gestel, hy was mal oor Thibault in die Kaapse invloed. En dan toe skielik is dit Art Nouveau en dis nuwe rigting waarin argitektuur beweeg wat Suid-Afrika nooit by uitgekom het nie, want ek dink dit was te hartseer. Renay, jy het nou so 'n bietjie geraak aan daai ding van die kommunikasie tussen Suid-Afrika en Parys was nogal moeilik en dit is nogal 'n ding wat baie sterk uitkom in die roman is hoe kommunikasie gebeur het. Kommunikasie was baie stadig. Ons is so gewoond jy stuur 'n boodskap per selfoon of jy stuur 'n e-pos. Maar daar was letterlik 'n see-oseaan tussen die twee lande. Ja, dis reg, so goed moes met per skip gestuur word en dan neem dit wat seker 4 weke of 6 weke soms. So dit was 'n omslagtige proses. Daar was daar telegramme en later kon hulle bel, maar nie oor see nie. Jy weet, hulle kon in Europa bel, maar dit nee, so mens kan jou dit nie amper nie meer indink. Maar arme Paul het ook maar 'n lang afstand liefdesverhouding gehad, want selfs toe hy in die Republiek was sy geliefde in die Kaap en hy was bo in die Transvaal. En ek wil net so klein stukkie lees waar Paul nou al in Parys is, maar waar hy nou weer herinner word aan sy geliefde hier in Suid-Afrika. Met die omdolwe van die sak beland van sy klere op die vloer en hy moet onder die bed soek om die dassievel sakkie met sy kosbaarhede daarin te kry om sy pyp uit te haal. Hy haal die mispa borspeld uit wat Miriam vir hom met hul pynlike gedwonge afskeid 3 jaar gelede in die Kaap gegee het en vryf daaroor. And Mizpah for he said, the Lord watch between me and thee, when we are absent one from another. Het sy uit Genesis 31 vers 49 aangehaal. Paul sê goue speld en sy sakhorlosie op die tafeltjie neer. Doof die lig uit en spring vinnig onder die harde kombers in. Die oorweldiging en moegheid is groter as die ongemak van die bed wat hopeloos te kort is vir sy lyf. Hy dommel weg met van die stadsgeluide nog hoorbaar en die lig van die gaslampe uit die straat wat 'n gedempte geelkleur aan die wasigheid van die lig voor die venster gee. Sy laaste gedagtes draai om Miriam. Hierdie liefdesverhouding van Miriam en Paul is ook uitsonderlik, want dit word nie deur haar familie regtig goedgekeur nie, nê? Nee, beslis nie. Net sê die Mizpah borspeld, my ouma, daai ouma van oudse net so een gehad, dit het vir my altyd so mooi gewees. En toe sien ek nou die betekenis. Ja, nee, hy sou beslis nie aanvaarbaar gewees het. Vir haar ma veral nie. En dit is hoekom hulle het mekaar maar skelm ontmoet, en toe gaan hy Pretoria toe half om weg te kom, sodat eintlik om te wag dat sy mondig word, en toe kry hy die geleentheid om Parys toe te gaan. Maar nog altyd met die idee dat hy wil by haar uitkom. Wees hom by hom uit. 'n ander sterk vrouefiguur in Paul se lewe is sy suster Isabeau. Isabeau, ja. Sy was ook so 'n tipe van 'n tussenganger tussen hom en Miriam, nê? Ja, sy was van sy sibbe was sy nou die naaste aan hom. En ek dink hy het verstaan dat hy bietjie anders is en meer kunstsinnig is en nie
die gewone boer en so. Toe En hy dan, nou, ekskuus. nee, toe hy nou daar in Parys is en hy nou daai groen vee toe nou daarso ervaar het, toe maak hy ook kennis met 'n ander jong vrou wat toe nou sy kop heeltemal de mekaar gemaak het. Wil jy meer vertel oor Monique? Ja, ek dink Monique was so 'n vrygees wat sy het uit 'n bourgeois familie gekom en dit was ook vir my nogal, daar was sulke vrouens en hulle het graag geposeer vir al die skilders en jy weet, en dit was deel van Montmartre se losbandigheid of boheemse lewe. Dit was eintlik heel aanvaarbaar vir Montmartre, maar definitief nie vir die res van Parys of die soos die ander mense was deftig nie. En bourgeois nie. So ek het daarvan haar eintlik ook gehou met sy wilde rooi hare gehad het wat sy nie vasgebind het nie. Maar daar's my dogter. En ja, sy was wild, sy het daar nie gesteer aan konvensies nie. Wat ek dink toe meer en meer gebeur het. Jy weet, jy kan aan wat die stukkie musiek wat ons geluister het van Misting Gate, jy kan amper hoor, dit's los, dit raak los, die kuns was los. En Monique was, ja, 'n verpersoonliking daarvan. Ja, maar Paul het so klein bietjie van 'n skok gekry toe hy agtergekom het wie haar pa was, né? Ja, dis hy altyd die argitek van die paviljoen. Wat ook vir my baie interessant was, jy weet, ons lewe in so 'n tegnologies ontwikkelde wêreld en waar ons net so gewoond is aan sekere goeder soos 'n selfoon, 'n rekenaar, vlieg in 'n vliegtuig, klim op 'n moltrein vinnig. Maar daai goeders, daai ontwikkelings is nou eers baie later eers maar in die boek skryf jy van die goed wat in Europa in daai stadium aan die voorpunt van hoe kan ek sê high society en van ontwikkeling was en ek wil so 'n stukkie lees uit die boek want ek dink dit sal ook vir luisteraars net 'n idee gee van hoe die wêreld was in daai tyd. Oor kan die rivier glim die glas en staal van die reuse strukture, die Grand en die Petit Palais, saam met al die goud van die brug in die son, so helder dat hy sy oop skreefies moet trek. Hiervan moet hy 'n poskaart soek om vir sy familie by die huis te stuur. Dis na Paul. 'n Vreemde getoeter en mense wat skree, dwing Paul uit die straat. Vir die eerste keer dat hy te voet is, sien hy 'n kar sonder perde, 'n swart outomobiel met 'n toegemaakte engine. Hy het al een uit die tram gesien, maar nog nie van so naby nie. Dit is baie groter as die Voituret wat Dr. Leitz 'n paar jaar terug Pretoria toe geneem het. Die bestuurder ry so wild dat almal uit sy pad uit moet spring en dit lyk of hy dit geniet om op die koperhoring te blaas. Trottoir roulant, sorry, ek praat nie baie goed Frans nie. Trottoir roulant sien Paul op 'n ronde boofingang by die Champ de Mars onder die Eiffeltoring. So 30 voet bokant hom sien hy die houtbane wat glo teen 6 myl per uur beweeg. Hy klim die trap op daarheen. Eers staan hy stil op die eerste deel van die struktuur wat soos 'n stasieperron lyk. Dit is vol mense wat heen en weer na die twee bewegende houtbane klim. Hy trap oor die Petite Vitesse, die middelbaan wat stadig ry, maar raak gou lus om ook vinnig soos die mense op die Grand Vitesse te beweeg. Nou kan hy sien hoe die baan se sirkelgang in 'n ander rigting as die van die trams se ligspoor loop. Seker om die ander geboue van bo te sien, besluit hy. Hy loop so vinnig as wat hy kan, sodat die wêreld by hom verbyflits en gaan staan dan stil en hou aan die reëling vas. Paul lag vir die eerste keer in weke in die greep van die sensasie. Hier skiet ek die eeu van vooruitgang in, soos Dr. Leitz sou sê.
Die mense wat saam met hom beweeg, keer dat hul hoedens afwaai en hou aan die paaltjies vas, maar die laaste een lag. Op die stilstaande perron van die trottoir Roland sien hy 'n man met 'n groot kamera op 'n driepoot. Hy draai vinnig 'n slinger aan die kant van die kontrepsie. Dit moet 'n rolprentkamera wees, waarvan hy nog net gehoor het. En dit is soveel wêrelde verwyder van waaraan ons gewoond is, Renay. Ja, dit is waar. Ek moet sê, ek dink selfs wat dit moes 'n geweldige indruk op mense gemaak het, daai bewegende sypaadjie wat nogal met verskillende spoed beweeg het. Ja, en dan nou die motor, jy weet, as jy dink hoe vinnig dinge in 100 jaar teen watse spoedontwikkeling gevorder het. Ja, so dit moes Ja, en interessant, die man met die kamera op die ou einde is dan Edison, nee? Ja, en weet jy, Edison, ja, ek wou dit nou maar net daarin druk, want hy het toe net daarna het hy hiernatoe gekom en rolprent, daar's taamlik footage van wat hy hier afgeneem het in die Boereoorlog. Dis Hy het interessant. spesifiek gekom om dit te kom afneem. Renay, sê gou vir my, hoe naby aan die geskiedenis het jy gebly? Of het jy nogal 'n bietjie afgewyk van die geskiedenis om die fiksie lewendiger te maak? Nee, ek het regtig naby, die insidente is almal reg. In Parys het ek baie moeite gedoen in al hierdie ou koerante, want Leo het van 1900 het hy van 2 Franse koerante wat elke Saterdag verskyn het, die hele jaar se koerante gebind. So ek kon presies sien as daar sê maar partytjie is waarna toe hulle wil gaan, soos daai by die Galet, Moulin de Galet, dan was dit daai datum. So al die insidente of die buite die fiktiewe karakters is reg. En dan het ek, by die geskiedenis het ek my probeer hou, en toe die boek klaar is, toe van Frans-Johan Pretorius, wat my ou skoolvriend is, en ek dink die Anglo-Boereoorlog per minuut uit sy kop uitken, hierdie boek gegaan, en ek moet sê, ek het baie keer sulke bubbles gekry, wat sê, waaroor jy dit, of so, maar dit is histories korrek. Ek het net byvoorbeeld die adres van die gesantskap is nie reg nie, dit het ek sommer gevat waar ons eers gewoon het, net omdat ek geweet het, die omgewing is interessanter, maar dis al. Soos, toe Miriam met die skip gekom het, die Avondale het regtig op daai datum geseil. Maar dis uitsonderlik dat jy so in die detail ingegaan het. Die ander ding wat my nogal verstom het, waarvan ek nie so bewus was nie, is dat die gewone Franse burgers nogal geweldige steun gehad het vir die boere wat in die oorlog was, en dat daar selfs de Willebos Maree, wat hier 'n straat in Pretoria na vernoem is, hier kom veg het in die Boereoorlog. Dit was vir my baie interessante agtergrond. Ja, daar was heelwat Franse, wat die langtom kanonne aan mekaar gesit het, was Franse. Daar was heelwat Franse wat kom veg het. En dan moet mense onthou, hulle was geweldig anti-Brits. Dit is nou maar in hulle DNA in elk geval. So Willebois Maree is dood hierso, en toe het hy 'n groot begrafnis, ek dink dat is in die boek, in die Notre Dame gehad, 'n diens. En hy, jy weet, en hy was 'n edelman ook, so dit was 'n groot ding vir hulle. Die Franse volk was baie simpatiek. Die Franse regering wou nie steun gee nie, omdat hulle nie toe weerlus was om, dalk in 'n oorlog met Engeland, want dit het nou net gaan lê al hulle probleme. Maar toe
Paul Creer daar in Marseille aangekom het, was daar, dit is ongelooflik die ontvangs. En dan in Parys, terwyl hy in Parys was, moes hy 2 keer 'n dag op die balkon van die hotel gaan staan vir skares om te waai. So daar was 'n geweldige ondersteuning en dit het ek gevind toe ons daar gewoon het ek mense ontmoet sê ons ouderdom dan sê hulle o nee maar ons het 'n voorgeskrewe boek Jean Le Boer gehad op skool. Jy weet in die laerskool. So hulle het almal geweet van die oorlog en ja. Ek wil weer so 'n stukkie net uit die boek uit lees en dit gaan spesifiek oor die Franse se reaksie. Dit is uit die hoofstuk Opmars na Pretoria. Dit is nou 3 weke sedert die opmars uit Bloemfontein begin het en die mure in die paviljoen is vuil en met boodskappe bekrap. Ek het al probeer doodvee, maar oormôre is daar dubbel soveel inskripsies. Paul gee vir Pearson die brief van die Comité d'Exposition Universelle wat eis dat die paviljoen oorgeverf moet word. Ons kan dit tog nie doen nie, sê Pearson terwyl hy die brief lees. Ons sal die paviljoen moet sluit om skoon te maak. Die Franse is die boere so simpatiek gesind dat dit insidente gaan veroorsaak. Jy weet self hoe opgewonde hulle kan raak. Ek sal dadelik vir Dr. Luit se kabelgram stuur. Maar dit intussen net so. Ek sal die komitee laat weet dat daar nie 'n streep te trek is nie. Ek is eintlik bly. Dit lyk seker slordig, maar dit dra soveel emosie oor. Al is die regering ons nie openlik simpatiek nie, moet ons dankbaar wees oor die besoeke en skrywers. Dalk voel die gewone burgers, dis al hoe hulle gehoor word. En dan is daar die baie amusante insident van die vrou wat Miss Levonine wat op oom Paul se beeld gespoeg het en wat die Franse geweldig aanstoot geneem het daaroor. Ja, hulle het daar omtrent bygekom en dan klere begin afskeer. Ja nee, kyk sy het 'n groot fout gemaak. Maar ek moet sê die deel wat jy geskryf het ook van oom Paul se besoek aan Frankryk aan die skou en als dit was eintlik nogal hartroerend want ek dink jy skryf in 'n stadium skryf jy hy's oud en derdaagend zat en dit is inderdaad die gevoel wat 'n mens gekry het. Hierdie oorlog was totaal en al aftakelend en dit mense so half jy kry die indruk dat hy is op sy laaste bene. Ja, sies tog ek moet sê ek het regtig waar toe ek die boek begin skryf het, my pa was 'n Vrystaater, so president Creer was nie eintlik 'n geëerde mens. So, jy weet, is president Steinfeld. Maar soos wat ek die boek geskryf het, dink ek het ek saam met Paul begin simpatiek raak teenoor die arme man. En dat Luit soms so rondorder en voorskryf en ek het al Luit se boeke ook gelees, sy dagboeke is by tikkies in die Afrikanerboek. En fooi tog, die oom kon amper nie meer loop nie en dan moet hy nou so, jy weet. Ja, ek moet sê Luit is nie 'n gawe karakter nie, want ek meen hy het homself so 'n bietjie geskaam vir oom Paul se klere, so hy het gesorg dat oom Paul ander klere ook kry. Hy was maar regtig so effe van 'n snaap. Ek meen Ja, hy was. Ja, hoe hy teenoor Paul opgetree, dit was regtig nie aangenaam nie. Ek wil nou terugkom na Paul en Miriam, want hulle verhouding was eintlik maar per brief. En wat vir my baie interessant was van die briewe is dat hy gedeeltelik in Engels en dan in Hollands geskryf het en later het hy in Afrikaans geskryf. Hoekom skryf hy? Dit vir my so half gevoel, skryf net in een taal swaar. Ja, ek weet daar was nogal aanvanklik ook toe ek het was daar argumente. Dis dit vir my ouma hulle het net in Engels briewe. Want Afrikaans was nog nie eintlik geskryf.
En ek kon dit verander, maar hulle definitief net in Engels met mekaar briewe gewissel. Anders moes jy dit in Hoog-Hollands doen en hy was nie lus daarvoor. Weet informele. So later het hy nou begin. Ek wil nie die aap uit die mou laat met die grootste dramatiese ding wat gebeur in die boek nie, en dit is ook die ding waarmee die boek open. Ek dink ons moet dit as geheim hou vir mense wat nog nie die boek gelees het nie, want hulle moet die boek koop en hulle moet dit lees, want dit sal hulle definitief verryk. Maar Paul raak verwyderd van Miriam, omdat hy met Monique te mekaar raak. Maar dan kom hy weer op die regte pad en 'n groot deel daarvan is die aanvaarding wat hy by Pearson kry. En meneer Pearson wat hom so 'n bietjie ondersteun. Hy raak amper so 'n tipe van 'n vaderfiguur vir Paul, né? Ja. Ek dink ook omdat hy is nie fiktief nie, nee, ek het nou seker 'n bietjie woorde in sy mond gelê hier en daar. Maar is alles waar van sy kinders en sy vrou en die gesingery en al daai goed is waar. Ja, ek dink hy het begrip gehad vir Paul wat 'n mens is. Jy weet, dalk net bloot menslik opgetree het of bietjie wyd getrap het of wat. Ja, wyd getrap, baie wyd getrap het. Om terug te kom by die briefskrywery, Paul vra vir die arme Miriam ook sommer net in 'n briefie om te trou. Ja, ek dink in daai dae het hulle seker maar net. Want jy kon nie bel nie, jy kon nie mekaar sien, hulle kon mekaar nie sien nie. Ja, dit was nogal vir my so half bietjie onromanties. Ek moet bieg, miskien is dit daai ding van die held moet op sy knieë gaan en hy moet, jy weet, daarom 'n bietjie van 'n moeite doen. Dan vra hy, ek wil dit eintlik. Maar ek dink nie in daardie dae sou hy haar sonder daardie belofte kon nooi om na hom toe te kom nie. Jy weet. Kyk, is ook 'n interessante karakter want sy's 'n pianis, nê? En sy gaan dan wanneer Paul Parys toe gaan sy Londen toe om musiek te gaan studeer. Ja. En dan kom sy agter maar haar familie daar is nie so gaaf nie. Nee, ek dink dit was nie en ek dink daar was maar sulke ghettos, jy weet, dit was nie baie lekker nie. Dis hoekom so baie toe na Suid-Afrika toe gegaan het, Jode. Ja. Ek het nogal baie tyd in die Joodse Museum in Kaapstad ook deurgebring om te probeer agterkom hoe presies dit was, waar hulle gewoon het en so. Maar ek meen Paul is afhanklik van sy kommunikasie met haar is briewe en dan kom hy, dan het sy het eintlik nooit daai briewe regtig gekry nie omdat hy dit nie gestuur het nie. Dit is reg, oor die tante, oor die niggie of iemand wat dit weggesteek. Ja, die niggie wat so half mos jaloers was, ja. En dan toevallig vind sy die briewe, dan kom sy agter maar Paul het haar definitief nie versaak nie. Hy is nog steeds lief vir haar. Dan kom sy uiteindelik dan in Parys, maar dan Paul het haar so bietjie onder mens kan nie sê 'n wanindruk nie. Hy het net nie die volle waarheid vir haar vertel nie oor goeders wat met hom in Parys gebeur het nie. Ons gaan nie vir mense sê wat gebeur het nie. Maar dan ontboesem hy hom die eerste aand aan haar, waar hy dan nou erken wat gebeur het en dan is daar 'n breuk tussen hulle. En dit was vir hom ontsettend moeilik. Ja, hy het seker gedink sy gaan dit sommer sê nee, dis alright, ja. Man het gedink nee, dit gaan sommer vinnig en dit is nogal ek dink die ding wat my opgeval het daar is
Pearson het vir hom gesê, maar hoor hierso, jy moet haar voor die tyd vertel, alles vertel wat gebeur het, jy moet ook kaarte met haar speel en toe doen hy dit nie, en toe tot sy skok kom hy toe nou agter, maar okay, hier sit hy nou by die gebakte pere. Ja, ek moes daar so 'n bietjie uit 'n man se kop, in 'n man se kop probeer klim. Ek wil nou net vir jou vra, want die hele storie word eintlik van hy pa se oogpunt vertel. Was dit vir jou moeilik om die heeltyd in sy kop te bly? Ek meen as vrou. Nee, het was nie vir my, jy weet, ek moes daaroor dink en so aan, maar dit was eintlik nie vir my moeilik nie. Ek het mense, destyds ook, toe ek nou in die klas was, gesê, maar hoekom skryf jy, maar ek kan eintlik nie sien, hoekom hoef ek nie. Jy weet, hoekom kan ons net uit 'n vrou se oogpunt skryf? Of wat is daai grand woord? Fokaliseer of so. Ek kan nie sien hoekom mens moet nie. Ja, ek wil 'n laaste vraag vra. En dit gaan oor die verskil tussen kreatief skryf en jou agtergrond as joernalis. As joernalis skryf 'n mens baie taakgedrewe, want jy wil inligting oordra. Maar kreatief skryf is baie anders. Was daai oorgang vir jou 'n moeilike oorgang, Renay? Baie moeilik. Baie. Wel, soos jy nou weet, mens, jy is so geprogrammeer om soveel as moontlik inligting en so min as moontlik spasie in te kry. En dit was vir my regtig moeilik, en ek dink dit was ook eers laas jaar toe ek in Griekeland by the Talking Table was, saam met Frederik de Jaar en Marita van der Vyver. Hallo, as hulle daar is. Wat ek regtig besef het, hoe jy moet herskryf en herskryf en herskryf. Maar ons is nie gewoond daaraan nie. Ek is nie meer gewoond dat iemand aan my kopie vat. Jy weet, as ek 'n storie skryf, 'n artikel of 'n storie skryf, en hierso moet jy nou regtig, en jy moet bietjie borduur en so aan, wat nie van self kom vir 'n langtand joernalis. Noem jy jouself 'n langtand joernalis? Renay, dis regtig 'n lieflike storie, en ek hoop nie dis die enigste een wat uit jou pen uit gaan kom nie. Is jy besig met iets nuuts? Ja, ek het nou begin. Ek bly maar weer snaaks genoeg by geskiedenis, maar ek begin doen navorsing en ek het nou al so 'n bietjie begin skryf. Selfde era of 'n ander era? Nee, min of meer dieselfde. Nou kyk wat gebeur, jy weet, dalk verander ek of so iets. Maar dis 'n fascinerende era, daai geskiedenis, en ek dink dit is vir my is dit baie interessant om terug te gaan om daai insigte te kry, omdat ek het nie geskiedenis op skool gehad nie. So dis my lekker om geskiedenis in 'n vermaaklike manier in te neem. Ja, ek stem met jou saam. Ek lees ook graag historiese romans, want mense kry dan inligting, jy weet, jy baat amper daarbey. Ja, Dis nie net 'n storieetjie nie. Ja, ek moet sê, as ek net die feite so lees, dan is dit vir my aaklig, maar as die oomblik as daar emosie in 'n mens betrokke raak, as daai mens vir my vleis en bloed raak, dan kan ek my vreeslik inleef daarin. Ja, en ek is bly. Renay, verskriklik dankie. Dis 'n baie lekker gesprek, en ek wens jou alle sterkte toe met die volgende roman. Baie dankie vir voor, maar ons sien uit daarna. Ag, en baie dankie vir jou, hoor, baie, en vir Leonie en almal wat, daar's Leonie, dankie Leonie, dat jy dit opstel en beskikbaar gemaak, vir Phyllis gevra het en alles. Dis 'n reuse plesier, baie dankie julle twee. Ek wil net vir sê, daar's 'n skrywer met die naam van Mary Wesley,
wat internasionaal bekend is en Mary Wesley het haar heel eerste boek op 72 gepubliseer. So Goed. ek is bitter bly dat jy nou op 49 al jou eerste Ah! het. Maar dit beteken daar gaan nog heerlike boeke uit jou pen uitkom. Renay, baie geluk met hierdie boek. En Baie dankie. baie dankie Phyllis ook. Dit was baie lekker om met julle twee saam te kuier. Dit was heerlik, baie dankie. Ek sien Lekker aand vir julle nou die president gaan luister. Ja, die president is op pad. Ek sê vir julle baie dankie dat julle saam met ons gekuier het namens Graffiti en Protea Boekhuis. Baie dankie. Onthou die boek is beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za en as jy vanaand en môre bestel, en ek hoop julle bestel baie want ek is baie lus om te gaan tee drink by Renay sodat sy die boeke kan teken. So bestel asseblief want hierdie boek wil ek definitief lees. Ek weet nie van julle nie. En dankie Phyllis dat jy altyd soveel moeite doen en ek weet jy doen daar absolute ekstra myl wat jy gaan om hierdie boek vir ons almal bekend te stel. Dankie vir jou voorbereiding en vir jou professionalisme. Ek waardeer dit geweldig. Dis 'n groot plesier. Ek is altyd baie dankbaar teenoor skrywers wat sulke wonderlike Afrikaanse verhale skryf. Baie dankie Phyllis hoor. Nou ja, tot Saterdagoggend om 11:00 kuier ons saam met die jongspan en Tippie. So as julle kleinkinders het en oudjies wat so in die skool in die beginskooljare is, nooi hulle asseblief en onthou Saterdagoggend 11:00 en dan Dinsdag aan die 28ste Julie om 7:00 kuier ons saam met Johan Bakkes en Gerrit Rautenbach en hulle gaan gesels oor Johan se splinternuwe boek Erfgeld is swerfgeld. Tot dan, veilig wees en warm bly. Goeienaand.